Hey! Welkom by die eerste sessie van HeyLei. Jy gaan elke liewe sekonde van hierdie sessie geniet. En aan die einde van hierdie kursus gaan jy regtig gereed voel om ook 'n leier te kan wees. Nou ja, kom ons spring in. Verbeel jy nou daar soos 'n bank wat elke môre R86.400 in jou rekening inbetaal. Van elke dag is dit daarso. Jy mag niks van hierdie goeders hou nie en elke aand kanselleer jy die geld wat inbetaal is. En dit wat jy vergeet om, wat jy nie gebruik daarso nie, kanselleer dit net uit. Wat sal jy maak? Elke sent uittrek natuurlik. Ek sal alles opgebruik wat ek kan. Wel, elkeen van ons het so 'n bank. Daai bank se naam word genoem tyd. Elke môre gee dit vir jou 86.400 sekondes. Elke aand skryf dit af wat jy nie gebruik het nie. En elke oggend is daar so weer 'n nuwe bedrag wat inbetaal word. Niks word oorbetaal nie. Jy kan niks gaan trek uit môre uit nie. Elke dag is 'n nuwe bedrag in jou rekening in. Elke aand word die ou rekords gebrand van die vorige dag. En dit wat jy nie gebruik het nie, is jou los. Daar's niks wat jy kan teruggaan op nie. Daar's niks wat jy kan trek uit môre uit nie. Elke liewe sent wat daar is, elke liewe stukkie tyd en sekonde wat daar is joune. Daarom is daar nooit te min of te veel nie. Om regtig waar jou tyd so te gebruik en die beste daarvan te maak, lê in jou hande. Jy kan dit gebruik soos wat jy wil. En dit is in jou keuses. Ek wil graag 'n gedig saam met julle lees, wat geskrywe is deur Linda Ellis. En die gedig is in Engels en die gedig se naam is The Dash. Kom ons lees dit saam. I read of a man who stood to speak at the funeral of a friend. He referred to the dates on the tombstone from the beginning to the end. He noted that first came the date of birth, and he spoke the following date with tears. But he said what mattered most of all was the dash between those years. For that dash represents all the time they spent alive on earth. And now only those who loved them know what that little line is worth. For it matters not how much we own, the cars, the house, the cash. What matters is how we live and love and how we spend our dash. So, think about this long and hard. Are there things you'd like to change? For you never know how much time is left that can still be rearranged. If we could just slow down enough to consider what's true and real and always try to understand the way other people feel and be less quick to anger and show appreciation more and love the people in our lives like we've never loved before. If we treat each other with respect and more often wear a smile, remembering that this special dash might only last a little while. So when your eulogy is being read, with your life's actions to rehash, would you be proud of the things they say about how you spent your dash? Ek wil vra dat julle sommer weer daardie gedig sal saam lees en gaan onderstreep wat vir jou persoonlik uitgestaan het. Bespreek dit bietjie in die groep. Geniet dit.